Ons is bij ons laatste reis samen met Jeremia. Groot boek. Het is niet makkelijk om aan een boek van 52 hoofdstukken recht te doen. Nie, en ik belei onmiddellijk mijn onvermoe. Maar ik vertrouw ook dat een paar van die stukjes vernis afgekomen het. Dat ons in die reis samen met die profeet van oor die 40 jaar. Ook sien hoe God iemand gebruikt aan die moeilijke kant van die leven. Ons ontdekt dat Jeremia dapper is, dat wanneer koning Joachim, wat koning is, tot so 598 voor Christus, dat wanneer hy Jeremia dood verklaar, persona non grata verklaar, Jeremia niet terugdeins nie. Hy moet weliswaar gaan wegkruip. En nou is daar een nieuwe koning op die toneel. Ons is in die jaar 598 voor Christus. Die laatste koning van Juda, Sedekia, word dier die Babyloniërs aangestel. In die laatste 11 jaar is net aftraande. Want Sedekia is een papkoning. Hij het nie moed nie. En hij juil meer met die Egyptenaren. En het gebeur ook dat die, nadat die Babyloniërs die eerste keer hier rondom 598 het hulle Jerusalem eerste keer beleer en toe hoor hulle van Egyptenaren en toe gee die Babyloniese weermacht pad en toe kom het lomp vals profete en hy sê, ja, sê daar, ons het ons gesê, Jeremia praat nonsens. Kyk, daar vlug die Babyloniërs. Ons sluit juist aan in hoofdstuk 37, waar hierdie episode vertel wordt van die profeet Jeremia. Ik lees saam met jou, Jeremia 37, Sedekia, of Sedekia, sien van Josia, het vir Joachim, sien van Joachim, wat dier koning Nebukadnezar van Babel als koning van Juda aangestel is, als koning opgevolg. Ek hoop jy maak nou al sin van al die konings. Josia, dan Joaas, wat net so kort rukkie was, en dan Joachim, Joachim wat net so'n paar maanden was, en nou Sedekia. Dis soos wat hoofstuk 37 vers 1 vertel. Sedekia en sy ambtenaren en die landsburgers het nie geluister na wat die Heere vir hulle gesê het deur die profeet Jeremia nie. Koning Sedekia het vir Jukal, seun van Selemja, saam met die priester Sefanja, seun van Maaseja, na die profeet Jeremia toe gestuur om te vra, bid toch vir ons tot die Heere ons God. Jeremia kon nou vir 'n rukkie vrylik tussen die volk rond beweeg. Hy was toen nog nie in die tronk gesit nie. Die leer van die Farao het uit Egypte vertrek, en toe die Galdeers, deur wie Jerusalem beleer is, dit hoor, het hulle pad gegee. So, onthou nou, 598 kom maar het lomp Egyptenare, hulle is bezig om te trek, en die Galdeers, dis maar een ander naam vir die Babyloniërs, Habakkuk noem hulle ook so, skrik hierdie lomp Babyloniërs, en dan gee hulle pad, en dan sê al die vals profete, ons het ons geprofeteer, dit gaan gebeur. Die woord van die Heere, vers 6, het toe na Jeremia gekom, so sê die Heere, die God van Israel, julle moet nie vir die koning van Juda, deur wie julle na my toe gestuur is, om my te raadpleeg, sê vir hom, pas op, die Faroese leer wat vertrek het om julle te kom help, sal terugtrek, die Galdeer sal omdraai, en teen hierdie land kom veg en dit verbrand. Moenie hierdie ding glo van die vals profete nie. So sê die Heere, moet julle nie laat mislei en dink die Galdeers of die Babyloniërs het pad gegee nie. Hulle gee nie pad nie. En nou hoor ons dat toe dit gebeur, toe die Galdeers so vir 'n oombliekie pad gee, nou lees ons daar vanaf vers 11, het Jeremia besluit om gou 'n bietjie daarna sy grond buite Jerusalem te gaan. En nou sê 'n klomp ouens Jeremia vlug. En daar word hy gearresteer. Hulle sê hy loop nou oor na die Babyloniërs en 'n man met die naam Jeria, vers 14, en hulle het hom na die koningse ambtenare toe gebring, en die was kwaad vir Jeremia, en toe gooi hulle vir hom in die tronk of in 'n put. So lees ek, hy is vers 10 van hoofstuk 37 in 'n put, met sy tonnels gesit. So terwyl die groot wêreldmagte losbreek, word Jeremia nou alweer gearresteer. En die koning trek net sy skouers op. Hy wil nie eintlik vir Jeremia help nie. Hy laat hom kom, dan vra hy, is daar 'n woord van die Here af? Vers 17. Ag Jeremia, het God nie net 'n goeie woord nie? Dan sê Jeremia, daar is 'n woord van die Here af. Jy sal in die mag van die koning van Babel uitgelewer word. Hy sê nie, ek wil nie dit hoor nie, ek wil goeie nuus hoor. Soos meeste ouens ook hier in ons omgewing. Profesie moet mos nou goed wees. Meeste ouens
wil nie slegte nie soor nie. Die Bybelse profete sê dit soos het is. Valse profete smeer suiker en goue randjies rondom dit en sê vir jou wat jy graag wil hoor. Toe vra Jeremia vir koning Sedekia. Of die koning sê, Jeremia, nou, hoekom nou dit? En dan sê vir hom, dis wat gaan gebeur, luister toch vers 20 in majesteit. Hoekom is ek in die tronk? Moet my toch nie terugstuur nie? Ek wil nie daar sterf nie. Toe beveel hy dat hulle Jeremia vers 21 moet aanhou in die binnenplaas van die paleis wag en elke dag vir hom brood moet gee. So toe Jeremia daarom 'n bietjie opgradering in sy tronkstraf gekry. Maar dit het ook nie te lang gehou nie, net die volgende hoofstuk, vers 38. Ons hoor, hulle het gehoor wat hy vir die volk sê, want Jeremia het nie versag op sy profesie nie. En wat het hy gesê, vers 2? So sê die Here, hoofstuk 38, elkeen wat in hierdie stad woon, sal deur die oorlog of deur hongersnood of deur pes omkom, maar elkeen wat oorloop na die Galdeërs toe, sal lewe. Hy sal met sy lewe red, hy sal met sy lewe daarvan afkom. Gee oor, sluit aan by die Babyloniërs, en hierdie ou hoor dit, Safat, ja, hoor dit, en die Here het verder deur Jeremia gesê vers 3, hierdie stad sal beslis in die mag van die koning van Babel oorgegee word, en hy sal dit inneem. En nou besluit die Jeremia moet doodgemaak word, vers 4. Hulle sê, hierdie man moet doodgemaak word, want hy maak die soldate wat toch in die stad oor is, en die hele volk moedeloos. Hierdie man wil nie die volk help, nie, hy wil hulle benadeel. Toe sê koning Sedekia, Jeremia is in hulle mag, ek kan hom nie help nie. Hulle vat toe vir Jeremia, vers 6, en gooi hem in die koning se seun Malkia se put in die binnenplaas van die paleiswag. Hulle het vir Jeremia met touwe laat afsak in die put waar nie water was nie, net modder. En hy het in die modder weggesak. Maar Ebed-Melek, 'n kusiet wat ontman was en in die paleis gewerk het, het gehoor. En hy het na die koning toe gegaan en hy het toe gesê die koning is hulle behandel Jeremia sleg. Hy is in die put, hy sal van honger omkom. En toe het die koning hom opgetrek in die put, voordat hy gesterf het. En toe vir hom vers 11, Ebed-Melek het toe vir 3 man gevat, vir hom klere, stikke klere gevat, waar hy in vodde klere gesit het. En hy het dit na Jeremia toe in die put laat afsak. Sit die stikkende klere, die vodde, onder jou armholtes, en toe het hom daarmee opgetrek in die put. So, wat 'n lewe. Ek wil jy gauw iets die achtergrond vertel van die koningse put. Ons hoor, hy was vroeger in 'n put gegooi met syvertrekke. Nou, ek het al met mense daar in Jerusalem geloop en ons vermoed van die syvertrekke onder die paleis van David, wat ons min of meer dinkbaar het is, kon van die plekke gewees het waar hy was. Maar nou word hy in 'n modderput gegooi in die koningse soldatese plek. Nou, hier is die ding. In die Bybelse tyd en reg deur die eeue was die koningse paleis so gebou dat die soldate se kwartiere altyd reg langs die koning was. Hulle moes hom beskerm. En wat het 'n koning altyd nodig gehad? Ja, beskerming, maar nog iets, water. So daar was altyd 'n waterput gegrawe so ver moontlik daar na die soldate se kwartier toe. Die koning moes water hê. Onthou jy in die tyd van Hizkia, jare terug, toe die Assyriërs Jerusalem kom beleer het, het hulle daar van die Kidron spruit af, die Hizkia-tonnel in die stad ingegrawe, sodat die koning kan water hê. En wat doen jy met 'n waterput wat opgedroog het? Dit gebeur partykeer. Dit word 'n langdrop. Jy sal weet wat dit beteken. Want ons hoor van hierdie waterput wat opgedroog het, so dit was tussen 'n gemors en 'n gemors, waarin Hizkia, ag waarin Jeremia, afgesak is, en toe Ebed-Melek, dit hoor, knecht van die koning, is wat het letterlik beteken in die Hebreeus, toe het hy met Sedekia gaan praat, sê, dis verskriklik. Toe het hy hom opgetrek, afgewas, en nou vra Sedekia vers 14 van hoofstuk 38 weer raad. Hy het profeet Jeremia laat kom, en hy het gesê, ek wil jou iets vra, maar jy moet my die waarheid vertel. Jeremia, die koning geantwoord, as ek dit doen, sal hy my beslis doodmaak, en as ek hier raad gee, sal hy nie luister nie. Hy het toe in die geheime eed afgeleen en gesê, so seker as die Here leef, hy wat lewe aan ons gee, ek sal jou nie doodmaak nie, en jy ook nie uitlewer nie. Jeremia het vir Sedekia gesê, so sê die Here, die Almagtige, die God van Israel, as jy uitgaan na die koning van Babels offisiere toe, sal jy jou lewe red,
en die stad zal niet verbrand worden. Jij en je familie zal blijven leven. Maar als je niet naar die koningsofficieren toe uitgaan, zal je die stad oorgegee worden in die macht van die Chaldeërs en hulle zal het verbrand. Je zal niet vrijkomen. Sedekia had vir Jeremia geantwoord, ek is bang voor ons volksgenote wat oorgelever het. Die Chaldeërs kan my dalk aan uitlever in hulle en hulle gaan my aanrand. Jeremia had sê, koning, jy sal nie uitgelever word nie. Luister naar die woorden van die Here soos ek jy dit gesê het. Dan zal het goed gaan met jy en die lewe gespaar word. Maar as jy weier om te gaan, dit is wat die Here my laat sien het. En Sedekia het toe geweier en hy het gesê, niemand mag van hierdie gesprek weet nie. Vers 24. En dis die tragedie van hierdie man. Ach, ek kan vir jou een hele klompie profesie lees van, van Sedekia in hierdie tyd. Ek sou saam met jou kon blaai na Jeremia 34. Die woord van die Here het gekom hier na die tyd. Ga na koning Sedekia toe, vers 2 van Juda. Sê vir hom, ek gaan hierdie stad in die mag van Babel oorgee. Hy gaan het verbrand. Jy gaan nie hiervan ontsnap nie. Jy sal met jou eie oë sien hoe dit gaan gebeur. Luister naar die belofte koning van Juda. Jy sal nie deur die swaard sterf nie, maar dan moet jy doen wat die Here sê. En toe het hy dit oorgedra aan koning die mense wat het gehoor het, vers 6, aan koning Sedekia, en dit was die tyd toe hulle geveg het. En hy het geweier om hierna te luister. Een profesie na die ander. Jy kan hoofstuk 24 gaan lees. Jy kan hoofstuk 34 lees. Profesie op profesie van Jeremia is nou, Babel gaan julle verwoes. Gee oor. Wat sê Sedekia op jou oën? Ek gaan nie luister nie. En toe, in die jaar 587, het Nebukadnezar genoeg. Eindelijk al een rukkie vroeger, hierby trek hy met sy weermacht daarin. En ons lees in Jeremia 39 en in die laaste hoofstuk, hoe Jerusalem val. Die stad van die Here, die stad wat mense geglo het, altyd beskerm sal word. Die stad waar koning David is. Babyloniërs lê op die drempel. Die koning wou nie luister na die man van die Here nie. Die koning het Jeremia sy profesie verwerp. En ek hoor twee keer in hoofstuk 39 en weer in hoofstuk 52. En ek wil soos stikkies uit albei uit saam met jou lees, van die tragiesste oomblikke ooit in die geskiedenis van Israel. So tragies, dat selfs Jesus se geboorteregister in Matteus 1, sy geslagsregister, verwys na die val van Jerusalem. Dis traumatisch, dis Jerusalem, dis Davidse plek. Jeremia is die laaste profeet daar in die stad. Habakuk het geprofeteer aan die begin van die Babyloniërs, hier rondom 598. Esegiel is weggevoer saam die ballinge. Daniel is al reeds daar in die hof in Babel. Jeremia is die laaste man, last man standing vir die Here. Hoofstuk 39. Jerusalem is so ingeneem. In die 10de maand van die 9de jaar van koning Sedekia het koning Nebukadnezar van Babel met sy hele leer gekom en het die stad beleer. En dan op die 9de van die 4de maand van die 11de jaar van koning Sedekia is die stadsmuur oopgebreek. Koning van Babels officieren, dan word hulle name genoem, het in die stad ingekom en die middelpoort gaan sit. En toe probeer Sedekia vlug met sy soldaten en hulle is gevang. Hulle het hom na Nebukadnezar toe gebring in Ribla, in Hamat, en hy het Sedekia se vonnis uitgespreek. Die koning van Babel het die seuns van Sedekia voor sy oë doodgemaak in Ribla. Die koning van Babel het ook die vername mense van Juda doodgemaak. Hy het Sedekia se oë uitgesteek en met bronskettings geboei en om Babel toe gevat. Die Chaldeërs het die paleis en die binnenhuise van die volk afgebrand en die mure van Jerusalem platgeslaan. Die tragedie van alle tragedies. Maar dan bereik die Nisele en die Babyloniërs het al geweet van Jeremia. En hulle het Jeremia gaan haal, daar waar hy was, uit die binnenplaas, vers 14, en om na Gedalia toe gebring, wat die nieuwe gouverneur geword het. En hulle het eindelijk vir Jeremia gesê, hy kan saam met die Babyloniërs teruggaan en een lewe van veiligheid hê. Maar hy het gekies, die woord van die Here, vers 15 van Jeremia 39, het na hom toe gekom.
En dan het hy nog een profesie, dat hy hierdie stad, dat Jeremia nie sal sneuvel nie, dat hy die Here sal red. En dit is die story van Jeremia in Jerusalem. En ons hoor dit weer een keer in hoofdstuk 52, hoe hierdie hele verhaal afspeel. Het word amper op dieselfde manier vertel. Dit is in die jaar 587, Sedekia is weggevoer, Gedalia word aangestel as die nieuwe gouverneur. En dan word die verhaal eindelijk vanaf hoofdstuk 45 en verder vertel, eindelijk nog vroeger, hier vanaf hoofdstuk 41, vermoor een klomp Israëlieten wat in opstand kom vir Gedalia. En dan kom hulle in opstand en hulle besluit om te vlug Egypte toe, die Israëlieten. Besluit om Egypte toe te vlug, die ouwens wat in opstand is tegen Babel. Je kan hulle net nooit tevrede stel nie. Ons is liever onder die Egyptenaren se juk as onder die Babyloniërs. En die Here waarskei hulle, hoofdstuk 42, gaan vra hulle vir Jeremia, doen toch, gaan profeteer toch, moet ons nou vlug in hierdie tyd, wat het so zwaar gaan in ons land. Doen toch asseblief wat ons vra, bid vir ons, tot die Here jou God, vir ons allemaal wat oorgeblei het. Dit is nou hier in Babel, ach in Jerusalem na 587. Bid toch dat die Here aan ons bekend maak waarin ons moet gaan en wat ons moet doen. Ek sal dan bid, sê die Jeremia. Ek sal alles wat die Here vir julle sê en julle oordraag, sal niks wegsteek nie. En 10 dae later het die woord van die Here dan na Jeremia toe gekom, vers 7. En dan sê vir hulle, so sê die Here, as julle in hierdie land bly, sal ek julle bou en julle nie plat slaan nie. Julle vestig en julle nie afbreek nie. Ek sal die ramp wat ek oor julle gebring het nie verder voer nie. Moenie so bang wees vir die koning van Babel nie. Moenie vir hom bang wees nie, want ek is by julle om julle te red. Ek sal julle genadig wees en hy sal julle genadig wees en julle na julle land toe laat teruggaan. Maar as julle nie God wil gehoorsaam nie, as julle nie die land wil bly nie, as julle sê ons wil eerder Egypte toe gaan waar ons nie oorlog sal sien nie, en die ramshoring sal bly nie en die veg nie, hoor dan die woord van die Here, julle wat oor is van Juda. As julle vast besluit het om Egypte toe te gaan en daar te woon, sal die oorlog waarvoor julle bang is, julle daar inhaal en die hongersnood wat julle vrees, julle daarin volg. En wat daarop volg. So die Here sê, moenie vlug nie. En nou sê die Here, dit sterk deur hulle. En toe hy klaar sy profesie geprofeteer het, hoofstuk 43, toe sê hulle vir hom, jy lieg. Jy lieg, vers 2, hoofstuk 43, vers 2. En toe vat hulle vir Jeremia en verbarig, as 'n krijgsgevangene, as 'n profeet, saam met hulle, en hulle sleep hom Egypte toe. Tragedie. Dis hoe die lewe van die profeet van die Here loop. Hy begin in die jaar 626, profeteer, as die jong koning Josia sy groot hervormings bring. Hy beleef die goddelose koning Joakim, vreesloos profeteer hy in die tyd. Hy word onder huisarrest geplaas, amper doodgemaak, dan die laaste koning van Israel, Sedekia, hy waarskie om keer op keer, gee oor, loop oor, leweier, land word vernietig, Jerusalem word vernietig, die ouens wat oorbly, kom ook nie tot bekering nie. Dis Godse mense. Godse profeet sê, hulle bly hier, vat hier die leiding, dit sal beter word, en hulle sê, ons gaan Israel toe, jy lieg. En vat Jeremia Israel toe, Egypte toe. En dan hoor ons die uiteinde van sy profesie, hoofstuk 45 tot 51. Jy kan Jeremia uit sy landtijd wegvat, waar hy gevoel het hy moet bly, al wou die Babyloniërs om eer, omdat hy die hele tijd sulke profesieë gehad het, wat sê hulle sal wen. Hy was nie hulle man nie, hy het Godse woord bekend gemaak. Maar as Jeremia, as sy eie mense se gevange in Egypte is, het hy die een profesie na die ander. Jy kan gaan kyk, teen die faroe, teen Moab, teen almal wat daar is in die nuwe land, teen die Filistyne, en uiteindelik teen die Ammoniete, die Edomiete, en uiteindelik teen Babylon. Godse profeet is nie in ketangs nie, al is hy in ketangs. Ek wil saamvat, ons het nou in hierdie tyd deur Jeremia gereis, en ek het nie bedoel om in detail nie, jy kan sien, dit is te groot hierdie boek, by hierdie boek stil te staan nie. Maar ek kon saam met jou een paar dinge leer. Ek kon saam met jou ontdek dat God
een profeet stuur. En hij maakt van hom een brons muur. Soos hy beloof het in Jeremia 1. Soos hy beloof het in Jeremia 15. Dit kost guts om in die Here te gloeien. Ons leef in een harde wereld. Dit leer ik bij Jeremia. Dit wordt niet makkelijker omdat je in die Here gloeien nie. Maar wat wel beter wordt als je aan die Here gehoorzaam is, is dat je hom duidelijker ziet en zijn kracht beter beleef. Dit het die Here ook vir Habakuk gesê. Habakuk, ek gaan nie die Galdeers wegvat nie, hulle kom. Maar Habakuk, ek sal maak dat jy op hoë plekke kan veilig loop. Want hou jy hoe eindig Habakuk 3 vers 17 tot 19? Al is daar geen oeste op die landerye nie en die beeskampe leeg, nogtans sal ek in die Here jubel. Al wou Jeremia keer op keer bedank, het die Here vir hom geleer, tree vir tree om saam met perde te hardloop. En kon hy sê, so sê die Here, Here. En het hy nooit opgehou om mense te roep tot bekering nie. Bekeer julle, maar bekeer julle tot die Here, die goeie God, die God wat omgee, die God wat lief het, die God wat een goeie plan het. Maar Jeremia was ook net na 40 jaar bewus hoe hard mense se hart is, soos konkret. Party mense drink lyk vir my konkret en het sit in hulle harte en hulle godsdienst verander niks daaraan nie. Ja, hulle buig maar net voor die Here, maar dis al. Hulle volg hom nie. Het is makkeliker om voor die Here te buig as om hom te volg. Buig is een kniebuiging, volg is een leeftijd. En Jeremia het gevolg, toe het moeilijk was en makkelijk. So sê die Here, nooit gecompromitteerd op sy boodskap nie. Bekeer julle en God sy goeie tyd, sy goeie gunst sal oor julle wees. Daarom is hierdie boek in die Bijbel. Ja, dis baie histories en ons het nou in die tyd ingegaan. Van 626 tot 585, ons weet nie wanneer sterf hy nie. Maar hy sterf as een gevangene in een vreemde land. Hy kom tree nie af in een aftreehuis in Jerusalem vir getrouwe profete nie. Hy kry nie een aftreepakket wat lekker is nie. Sy aftreepakket het vir hom gewag eers by die Here. Ek leer by Jeremia, dit kost guts om die Here te volg. Partykeer is geloof achter een doringdraad. Ek mag maar saam met Jeremia 11 tot 20 prekers sê, Here, dis te veel, ek kan nie meer nie. Wat doen die Here? Moenie die mense volg en laat hulle jou volg. Ek sal jou sterker maak, ek is by jou, moenie bang wees nie. Beteken nie, dis makkelijk nie, dit beteken net, ek is by jou, moenie bang wees nie. My koninkryk sal nooit val nie. En dit sê dit vir my ook in Suid-Afrika. Want er is vir baie mense voel of die land brand en hoop die achterdeur uit is en moed verloren is en donker te wen en die kerk dan kwans sy so stil word. Mense sê dit mos nou altyd. God het nie so baie stemme nodig, net vir jou nodig. Jy wat sê ek wat so min het, Here ek is te jonk soos Jeremia, Here ek is te oud soos Moses, elke woord op my lippe is onrein soos Jesaja, ek in my huis, ons is nie eintlik eers gelowiges nie soos Gideon, en Here sê, ek is by jou, dapper held, gee die bykie, en kyk wat doen ek, en wees jy net getrou, wees jy net getrou, en dis hoe Stefan maar altyd sê, toe iemand nou die dag vir my sê, ons sit op een tydbom, hier in Suid-Afrika, toe sê ek, hier waar ek sit, trap ek die lont dood, en ek kan jou leer om een lont doodtrapper te word, saam met my in die naam van die Here, en selfs al gaan die tydbom af, ek het een huis by die Here, Jesus bereid het vir my voor, en wanneer het gereed is, kom haal hy my, zodat ik bij hom kan wees. Toe het Jeremia op die ou end, saam met perde gehardloop, Jeremia 12, jy en ek kan ook, oor die Here se woord. Dankie Here vir Jeremia, dankie dat ons saam met hom kon reis, dankie dat jy so profeet opgerig het. Geef my ook die moed, om saam met Jeremia te wandel, Here om te hardloop saam met die perde, en om te leef vir u, in Christus se naam. Amen. Thank you.